Here, dankie dat U goed is, dat U getrouw is, dat U aan ons kant is. U is die liefling van ons ziel. U is die blink morgenstaar. U is amazing. U is awesome. U is wonderbaar. My woorde is so min om U te beskryf, want U is so baie. U is so baie vir ons. Dit is nie te veel. En U het ons lief, en daarom het ons U terug lief. Ons het U nie lief omdat ons oulik is nie, Here. Want ons is nie oulik genoeg nie. Ons het U nie lief omdat ons U verstaan nie, want ons verstaan U nie regtig nie. Wie kan een God verstaan? Ons het U lief, want U het bewys dat U ons lief het, deur dit wat U in die kruis vir ons gedoen het. You are not fathomable, Lord. Your love is not fathomable. It's not measurable. And yet You love us with unconditional, undying love. That's why we love You. That's why we love You. Thank You, Jesus. Dankie, Here, Jesus. Dankie, Here. Amen. Amen. Ek kan maar julle sitplekke neem. Ek wil julle net gou groet. Ek wil julle net gou 'n storie vertel voordat ek julle groet. In die area waar ek bly, daar op die plot en as jy 'n ou groet, anders kleurige ou groet, dan groet hy so. As jy jou baie like, dan groet hy jou so. Jy het al agtergekom. Maar my buurman, sy naam is Geelboy, ons het 'n baie goeie verhouding. Hy groet my so. So ek wil julle sê, ne, ek is baie lief vir julle en ek mis julle. Hallo julle. Hier is my familie. Ek weet, ons het allemaal familie wat jy nie meer, jy gaan kuier by hulle nie. Want hulle is nie so cool nie. Of hulle is nie so lekker nie, ons het funky daar. Maar dit is familie. Maar die familie, hierdie gesin, hierdie groep mense, na, ek like om hier te kom kuier. Julle is my special. Ek is altyd, as ek hier weg gaan, as ek gestig, is my lekker om saam met julle die Here te dien. Ok, ek het julle nou genoeg jam on my back gesmeer. Kom ons preek. Gee my graag boek. Okay. Ek moet net vir julle om verskoning vra. Ek kon nie my Afrikaanse ou vertaling kry nie, vir oggend nie. So ek preek vandag uit die nuwe lewende vertaling. En Christo, hulle stuur vir my die tema, rivier. En ek denk myself, rivier. Nou ek is een van die ouders wat ek like om te brag. Ek is jammer, ek brag altyd. Ek kan oor enigheid spreek. Gee my die topic, ek sal oor dit preek. Die probleem met rivier is, daar is way te veel rivier in die Bybel. Ek weet nie waar om te begin nie. So toe was my amper een week om uit te figure, waarover wil ek praat? En ek bid en ek vraag die Here. En ek dink aan allerhande rivier. Ek dink aan die strome van lewende waters wat uit jou binne is. En die Here sê vir my, nee, dis waar ek wil hier met praat. Want daarin ken ek goed. Volgende, die buil wat in die water geval het, in die rivier geval het. Die Here sê nie, ja, en ek stoei en ek sikkel en ek die kant doen. Die Here sê vir my, preek oor na Aman. Almal ken Aman. Hy is die laatste ou wat die koning se grootste vegter was. Na? Maar nie Israel se koning nie. Israel se vijand koning. Sy beste warrior. Jy weet, hy is die kaptein van sy weermag. En, maar die ou is malaat. En die amazing ding gebeur. Daar is een diensmaagd wat vir sy vrou werk. En sy sê vir hom, daar is een profeet in Israel. Hy maak nogal uit van. As hy vir jou sê om iets te doen en jy doen het, dan sal jy gezond word. Maar as die hele episode, en wat ek nie oor wil praat nie, as die Bybel lees bid allemaal soos een seep, het jy later gekom. Maar as hierdie goeders, dan is klomp drama, en jy vang nie altyd die drama nie, want jy ken nie die story achter die story nie. Maar as hierdie ding,
waar die koning sy kleed skeer van Israël. Want eerst gaan die koning, die vijandige koning, en dan nou Israëlse koning gee vir die koning tax. Nou, want hy is sterker as hy. So hy gaan en hy na Amon vra vir die koning, sy koning, toestemming om na daai land toe te gaan, na die profeet toe. So toe die koning nou van Israël dit hoor, skeer hy sy kleed af. Want hy is ongelukkig, want hierdie ou stuur nou sy hoof van sy weermag na hom toe, om gezond te maak te word, en hierdie koning weet nie om dit te doen nie. Hy het geen clue nie. Hy sien hierdie koning is bezig om 'n fight te pik. Maar toe hoor Elia daarvan. Die profeet waarvoor sy oor die diensmaagd oorspronkelijk gepraat het. Nou, dis die hele episode, daar is die hele hoofstuk daar. Nou, ek jaag so'n bietjie aan. Nou kom hy by die, of nou trek na Aman na Elia toe. Ek gaan vir julle gauw lees wat gebeur. En as jy jou Bybel het, kan jy saam my lees. Alhoewel, soos ek sê, dis die nuwe lewende vertaling, so dit gaan 'n bietjie anders wees. Van 2 Konings 5, van vers 7, hy sê, toe die koning van Israël dit lees, het dit hom ontstel, so dat hy sy klere geskeer het. Al hoor julle dit, na? Hierdie man stuur my laatste na my toe om hom gezond te maak. Is ek dan God, wat kan doodmaak en laat lewe? Kyk, hy soek net moeilikheid met my. So hierdie koning is bang, want die ander koning het 'n groter weermag, en hy stuur sy hoof van sy weermag. Verstaan, sy eerste indruk is, hierdie ou kom soek skoor. Ek soek die skoorie, want hy is groter as ek. Ok, vers 8, hy sê, Elisa die man van God het gehoor van die koning, sy reaksie, en stuur toe vir hom 'n boodskap. Hoekom is u so ontsteld? Stuur na Aman na my toe. Slak, ja, jy is nie God nie, maar jy is 'n profeet in jou midde wat actually God ken. Stuur hom na, hoekom raak jy so opgewonde? Stuur hom na my toe. Daar is mos 'n profeet. Hoor nou verder. Naaman het met sy, ek het 'n bietjie deur mekaar geraak. Vers 9, Naaman het met sy perde en strydwaans, nou moet julle hierdie prentjie sien, jy gaan nie met 4 perde nie. Dit is meer soos 4000 perde. So jy kan verstaan, ek om hierdie koning opgewonde raak, na? So, maar kyk hoe is hierdie profeet van God. Ek wil julle met die prentjie vang, julle moet sien hoe hierdie story homself, soos die Engelsman sou sê, unfold. Want daar is baie diepte hier. Hy sê, so hierdie ou kom met al sy strydwaans en alles, hy kom in vers 10, vers 9 gaan hy nog aan, kom en voor Elisa sy huis gewag. Vers 10, maar Elisa het 'n boodskap aan hom gestuur, gaan en was jou 7 keer in die Jordaan, dan sal jou liggaam herstel, en jy sal van, en sal jy van die melaatsheid gesond word. Hoor nou na Aman sy reaksie. En dan word Elia gaan eers uit nie. Nie is Elia. My vrou sê vir my is Elisa, het ek nou verkeerd gelees? Ek het verkeerd gelees, is Elia. Sorry julle. Ek het Charlie oomlik. Elia. Waar is ek nou? Ag, die bladsy het omgeblaai. Skies. Maar Naaman, hoor nou, maar Naaman het baie kwaad geraak. En hy het weggegaan en gesê, ek het gedink, hy sal uitkom en my ontmoet. Want hy is 'n belangrike ou. Maar die profeet gaan eers uit nie, hy stuur sommer Gehasie, sy dienskneg. Gaan sê vir hom, hy moet homself 7 keer in die Jordaan en in Jerusalem gesond maak. En Naaman, ek sien hierdie, onthou hy is 'n soldaat. Hy is gewoon dat ouens vir hom luister. Jy sjand hom hier rond nie. Hy het 'n swaard en 'n weermag. Jy beter respek toon. Maar hierdie man van God het nie 'n saak hê. So Naaman, soos 'n goeie Afrikaner boer, het hom gewip. En miskien met rede, want dis nie etiket nie. Die ander koning het hom mooi ontvang. Maar hierdie man van God, hierdie profeet, wie is hy? Hoor nou. En Naaman, waar is ek? Daar is ook. Naaman sê, vers 12, hy sê, is die Abana
en die Parper van Damascus nie beter riviere nie? Daar is hier twee great riviere in Damascus. Is hulle nie beter riviere as die Jordaan nie? En dan sê hy, hoor mooi, hy sê, so Naaman het toe omgedraai en in woede weggegaan. Is kwaad. En met rede, hier is een man van status. Hy is een man wat oorlog gevoer het en gewen het. Die volk waar hierdie profeet is, is oorwin deur sy weermag. Hier is nie sommer net een ou nie. Hier is een man. En hy het een klomp manne wat doen wat hy sê. En hy het allemaal paarde en strijdwaans en hy het allemaal zwaarde. Jy beter luister. En hierdie profeet kom eers uit nie. En dan sê hy nog vir hom, gaan was jy daar in die Jordaan? Imagine, dit is soos, gaan was jy daar in die Valrivier? So die kom in die rivier hier so. Want dit is hoe hierdie ou ding, die Damascus, ja, hulle het great riviere. Israel het die great rivier nie. Ek weet nie hoeveel van julle het al die Jordaan rivier gesien nie, of foto's gesien nie. Is niks om oor huis te skryf nie. Al wat amazing daar gebeur is, hulle het Jesus daar gedoop. Verder, verstaan, is net nog een rivier. Anyways, so nou wat gebeur is, en ek sal die story verder vertel, want ek lees hier so goed nie. Kalkel een bykie. Van is nie die ou vertaling, is een nieuwe levende vertaling. Sê dit die selle nie. Maar anyways. So een van sy diensknegte, Naaman sy diensknegte, sê, meester, wil jy nie maar doen wat die profeet sê nie? After all, as hy vir jou gesê het, gaan was jou in een van die riviere van Damascus, sê jy dit toch gedoen het. En Naaman besluit, okay, hierdie ou daar een bykie sens. Kom, ons gaan doen het, maar kyk wat gebeur. En hy gaan dip homself 7 keer in die Jordaan en sien daar, sy melaatsheid is weg. En hy kom om, hy kom terug, en hy wil hy weet geld gee, en hy wil geskenke gee, en kleren gee. En Elisa sy reaksie is, nee dankie. Elia sy reaksie is, nee dankie. Ek raak altyd door mekaar met die twee. Ek hou actually die meeste van Elisa, hy is my favorite. Stel ook om ek so door mekaar raak. Anyways, Elia sê, nee dankie. En Gehasi is een bykie geldgierig. Jy weet, hy is een bykie, hy is ambitieus. Sy manservant, sy diensknecht. Hy gaan, en hy gaan keer na Naaman voor, en hy sê, nee, die profeet sê, jy kan maar vir hom goed gee, en hy kry te van die goed, en toe kry hy die melaatsheid. Want jy mors nie met Godse gaves nie, dit is nie te koop nie. Maar as baie meer in hierdie story, wat van toepassing is op ons, denk mooi, God sê, deur die profeet, van Naaman, gaan was jou in die Jordaan. Na? En wat is ding is die reaksie, ek wil nie. Hy kom nie eens uit nie. Weet, ons maak betekent so. Ons weet die Heere wil dit van ons sê, maar hy het nie een speciale teken in die lig laat verskyn nie. Daarom gaan ek het nie doen nie. Is dit nie so nie? Hier is die ding. Die woord van die Heere is in die Oud Testament deur een profeet gebring. Maar in die tyd waar ons leef, hier is die woord van die Heere. Hier is God wat praat. God is nie ons speelmaat, ons vergeet het partymaal, want hy is so lief vir ons, vergeet ons partymaal, God is ernstig. Hier is sy woord. As hy hierin sê, gaan dip in die Jordaan, dan beter hier dit doen. Jy moet nie gaan kyk na ander riviere nie. Jy sien, dit is wat ons doen. Jy weet, as die Bybel sê, kom na die huis van die Heere toe. Kom by mekaar. Moet nie die onder linge by eenkomste van die gelowiges nalaat nie, so sommige die gewoonte het nie. Weet jy wat doen ons? Ons sê nie, daar is hypocrites in die kerk, ek wil die kerk toe gaan nie. Is dit nie? Het jy allemaal al dit gehoor? Nou die verskoning, die kaart vlieg nie meer vir my nie, weet jy hoe kom? Ek was in die wereld, al my pelle was hypocrites. Ons het in die jools gesit, gesuip. Ons is allemaal hypocrites, maar ons wil die kerk toe gaan nie oor die hypocrites in die kerk. En my ervaring, nou, die kerk het baie minder, daar is hypocrites, maar daar is baie minder hypocrites as in die Joel plek. Is dit nie so nie? Die van julle wat in die wereld gevoel, is dit so? Is net een verskoning. Jy like nie die muziek, jy like die dop, jy like die girls, is al. Hy wil nie in die Jordaan kom dip nie, hy wil nie doen wat die Heer sê nie. Raai wat, die melaatsheid kleef van jou, pel. Ga nie weg, ga nie. Maar so is al ander skrifte vir my en jou. Goed is soos, jy moet die ou vergewe. Ja, maar Charles, jy weet nie wat die ou gedoen het aan my nie. Hy verdien het nie. Maar die Bybel het nie gesê, jy moet dit doen omdat hy dit verdien nie.
God het gesê, dip jou in die Jordaan. Maar jij wil in een andere rivier gaan, Joel. Ek gaan hom nie vergewe nie. Raai wat? Laat sy kleef van jou. Jy sal nie skoon kom nie. Want jy moet die woord van die Here doen. Dis ook om die Bijbel sê, in Timotheus, hy sê, study the word. Hoekom? To show yourself approved, rightly dividing the word of truth. Nee, lees die Bijbel en wonder oor, bestudeer dit. Maak het deel van jou leven, hoekom? Want jy moet het gaan doen. Je moet de dip vang in die Jordaan, jy kan nie hier in die wereld bly nie. Ek het so vroeger hierdie week, toe slat de hamer my tussen my oor. Een waarheid, slat my soos een hamer tussen my oor, ek moet reg praat. En net toe denk jy, ek het my raak geslaan, wat baie moeilijk is, ek is gevaarlik met de hamer. Maar jy sien ding, ons maak ons kinders groot in die wereld, en dat betaal ons nog daarvoor. Ons stuur hulle na school toe, waar ons hulle leer om werelds te wees. En dan betaal ons daarvoor. Jy het geen sê oor die onnie wat vir hy kind klas gee nie. Nou ons as Christen, ons bid, en ons vertrou die Here, en somehow or another is het genade dat die Here ons kinders terugwen vir hom. Maar ons maak nie ons kinders groot in die weef van die Here nie. Ons het so klein tykje in die aand, wat ons met ons kinders spandeer. Verder, die wereld maak hulle groot. Is het gewonder, die wereld lyk soos wat hy lyk nie. Is het nie? En hoor mooi, ek hoor mooi, ons het so groot geword. Dit was net so wereld in ons tyd. Is het nie? Ken jy my pelle? Papi, hulle was werelds. Dink, ons is kinders van die Here, na, ons met die baanbrekers werk, die eerste skole, raai wie dit gestig? Christene. Die wereld het dit net gekaap. Nou sê ek nie, ons moet klomp christelike skole stig, ons moet dit gaan terugkry, ek sê nie, is tyd dat ons beginne dink, daar is hier die wereld manier van dink, en daar is hier die koninkryk manier van dink. En die probleem is, selfs die kerk, selfs ons, ek en jy, ons is al ewig in die riviere van Damascus, in plaas van in die Jordaan, soos die woord van die Here sê. Is dit nie so nie? Ek is skuldig, jy weet, hier is nou nie die mooie preek wat ek altyd preek, hier laat jou nie, is een bykie van een pak slam, maar weet wat, nou, betal moet jy pak kry, net om te onthou, jy is nog syne, want dis wat hy doen, hy voeter die wat hy lief het, weet, dit is so, ek is nie jammer nie, ek wil sê ek is jammer, maar ek is nie jammer nie, ons kort pak, betal moet, want ons bly voeter in die rivier van Damascus, die probleem is, jy sal melaats bly, as die Heere sê, lê jou hand op die siekes, weet wat doen ons, ne? Ons sê, Heere, maak een skaam. As die Bijbel sê, ga dan nie en maak disciples van alle, en ons sê, Heere, maak een skaam, my persoonlikheid, ek is een introvert. Weet jy wat sê nadeel? Jy is nog steeds in die Damascus rivier, want die Bijbel sê, die woord van die Heere sê, as jy skaam is vir Jesus, sal hy skaam wees vir jou, voor die engele, en voor die Vader. Dis nie my woorde nie. Sy woorde. Sien, ons het gemakkelijk geraak. Ja, ons is sy bruid, ons is sy oogappel, ons is sy favorite. Dit is so. Maar ons moet nie vergeet dat ons is besig met God nie. Hierdie boek is nie optioneel nie. As ek vandag in 'n goeie geestelike by is, dan sal ek nou die Bybel doen. Nee. Dit is die woord van die Here wat vir jou sê, gaan doen dit, dan gaan doen jy dit. Hoekom? Dit was voordeel, dit was geneesing. Maar dat is nadeel as jy dit nie doen nie. Jy sal melaats bly. Hoekom het Gehasie melaats geword? Nie oor sy gierigheid nie. Hy het nie na die woord van die profeet, hy het nie geag nie. Die profeet het gesê, ek wil dit nie heen nie. Is dit nie? As die profeet niks gesê het nie, dan kon Gehasie dit gevat het. Maar die woord van die Here het gesê. Maar soos ons menselike natuur, a human nature to disobey. Even as Christians, selfs ons Christene, ons wil jy luister, ons wil jy hoor. My pa het altyd sê, jy wil hoor met jy voel. Ek wens dit was jy so nie. Want ek het baie gevoel, jylle. Wie het groot geword met pak sla?
Daai generasie bestaan nie meer nie. Ons is die laaste van hulle, julle. Ons is die laaste ouens wat nog kan brak oor die pak wat ons gekry het. Maar God het nooit verander nie. Hy het nooit verander nie. En ek wil jou oproep. Ek wil jou aanmoedig. Ek wil jou uitdaag. I want to challenge you. Gaan dip jou in die Jordaan. Wees gehoorsaam aan die Here. Daar's nog 'n storie. Julle ken hom. Storie van Saul. Saul went and God told him he should kill this whole nation. Slaat hulle met die banvloek, al hulle uit. My tipe hoofstuk in die Bybel. Ek like aksie. Net die koppe gaan waai julle. Maar weet jy wat doen Saul? Hy is ongehoorsaam. He does it halfway, half truth. It's like he kills everybody, but he keeps the best of the. Hy hou die beste van die skape en die beeste vir homself. Keeps the best for himself, and he doesn't kill the king, which he should have done. Hy moes dit gedoen het. Samuel kom by hom uit en hy sê vir hom, wat se geblaar hoor ek in my ore? Ek like Samuel, hy is ook een van my, hy is een van my heroes. Hy vat ook nie nonsens nie. Julle moet weet, 'n profeet is bad. Hy's 'n dangerous ou. Maar profeet met 'n swaard is very dangerous. Samuel is 'n profeet met 'n swaard. So Samuel sê vir hom, hey, jy luister nie. Hy vat die swaard. Samuel. En hy steek die koning dood. En hy sê, nou, en nou probeer hy wegloop, want Saul is spiritual. Oeh, jyna, baalik jy maak het. Maar Saul is spiritual, hy is super spiritual. Hy wil nie gehoorsaam wees nie, maar hy like om te dans en hy like om te profiteer. En hy is nie die ou, hy is die spiritual giant. He is the man of power for the hour. Jy weet, hy is die ou. So hy wil Samuel by hom hee, want hy soek hierdie spiritual power by hom. So hy vat hom en Samuel loop weg en hy skeer so. Sy kleed, en hy sê, soos wat my kleed geskeer het, so gaan die Here jou koninkryk van jou wegskeer. Wat was die einde daarvan? Jonathan, Saul se seun, wat moes geërf het. Jonathan moes geërf het, maar as gevolg van sy pa, sy hardkoppigheid en ongehoorsaamheid, erf David dit en Jonathan, vir wie David baie lief was, moes doodgaan. Jou sonde is 'n big deal. Dis so big deal dat Jesus aan 'n kruis moes sterf vir dit. Nou ons weet Jesus vergewe, ons weet dit. Maar daar is 'n loon van die sonde. Daar's 'n loon vir jou ongehoorsaamheid. Moenie ongehoorsaam wees nie. Vat die Bybel en doen dit. Dis actually so maklik, 'n kind verstaan dit. My kind, partymal gee hy my pak. Jy weet, dan gaan doen hy wat die Bybel sê en dan ek is die ongehoorsame een. Maar is moeilik. Want jy sien, ons is mense. Daarom is daar amazingly baie liefde van die Here en ons genade aan daai kruis vir ons sondes en vir ons ongehoorsaamheid. Maar die probleem is, as jy jou dip in die verkeerde rivier, bly jy melaats. Jy doen. So hier is die challenge vir ons. Bestudeer die Bybel. Maak 'n plekkie elke dag. Sit 'n plekkie een kant, elke dag. En vat 'n tydjie, elke dag. Dit kan in jou kar wees, dit kan in 'n kamertjie wees, dit kan op jou bed wees, ek gee nie om waar nie. Dit kan enige tyd wees, kan die oggend wees, kan die middag wees, kan die aand wees, ek gee nie om nie. En dan bestudeer jy die woord. Nie net gou gelees, chapter a day keeps the devil away, nee. Bestudeer dit wat jy lees. Lees dit soos 'n begripstoets. Asof jy gaan eksamen skryf vir die Bybel. Lees dit, verstaan dit. En dan die challenge is, as dit applicable is, alles is nie applicable nie, maar as dit applicable is, gaan doen dit. Jy sal verbaas wees hoe baie application is daar in die Bybel. So gelooflik. En ek het iets geleer in my lewe, en Christus sal dit beaam, enige ou wat in die bediening is, sal dit beaam. Excuse julle. Excuse, ek moet net gou 'n slukkie vat. My keel raak 'n bietjie droog. Ek doen al die praatwerk, jy praat nie saam nie. Ek hoor die een amen nie. Nee, ek sien een van daai predikante nie, net so by the way. Hier is die ding. Waar was ek? O ja, hier is die ding. Hoe meer ek die woord doen, hoe meer genade kry ek om die woord te doen.
hoe meer ik. En hoor my, ek doe nie die Bybel, hoor my mooi, want as jy hierdie verkeerd hoor, gaan jy het verkeerd verstaan. Ek doe nie die Bybel so dat God my kan like nie. God like my klaar. Ek doe nie die Bybel want hy like my. Hy love my. Daarom doen ek die Bybel. Want ek reken, God's groter as ek. Hy hoef, ons het net nou gesing, hy skuld my niks. Hy hoef my nie te help nie, hy hoef jou nie te help nie, hy hoef jou nie gezond te maak nie, hy hoef niks vir jou te doen nie. Hy hoef nie eers die volgende asemteug wat jy inhaal, al gaan asem, bakke, hy hoef het nie vir jou te gegee het nie. God skuld jou niks nie. My love jou. So hy gee sy seun aan die kruis vir jou, sodat jy die ewige lewe mag hê. Maar, moet nie denk, en ek het in 'n pa se huis groot geword, waar daar reels was, moet nie denk, een huis het nie reels nie. Die koninkryk van God het ook reels. En wat gebeur as jy jou pa se reels oortree? Jy kry pak. So ek wil jou challenge. Gehoorsaamheid moet die eerste ding wees wat in jou hart opkom. Ek wil doen wat die Here sê. Elke keer. Jy gaan het mis. En vooral in die begin, jy weet, soos 'n baba met 'n nappie aan, try loop, jy sikkel. Is so. Maar as jy begin, en elke stap wat jy vat, is okay, Here, jy sê ek moet my vyande lief hê, is okay, ek gaan try. Raai wat gebeur? Raai wat gebeur? God gee jou genade om dit te doen. Hier, dit is nooit bedoel dat jy dit in jou eie krag moet doen nie. Jy moet net gehoorsaam wees, jy moet 'n hart hê om God te volg en te dien en te doen wat hy sê. Dis hy. Dis so eenvoudig soos dit. En wanneer dit begin doen, dan is dag hy op. Van ons wat skaam is, jylle sal nie glo nie, ek is actually introvert, ek is actually skaam. Ek was net in 9 skool, ek moes my skaam, my sak steek, anders het die ouens my stikkend geslaan. Dit is al ook om ek hier kan staan, want ek is eindelijk baie skaam hou. En one-on-one sikkel ek mee. Maar ek het al meer as my share van ouens na die Here te gelei, want ek het hierdie ding gesnap, jonk, as ek skaam is vir die Here, dan is hy skaam vir my. Hy wil nie, hy moet vir Gabriel sê, ek ken nie, daar ookie nie. Wie is hy? Nee, hy moet nie skaam wees vir my nie. Daarom sal ek nie skaam wees vir my. Maar ek het achtergekom, wanneer hy stap neersit, sê, okay, ek gaan iemand vertel, waar kan ek? Hier is die ou by die til. Hy, Jesus is lief jou. Dan gee hy die genade. It's amazing. Paulus sê dit so, hy sê, ek is die swakste van al die apostels. Maar deur genade is ek wat ek is. En dan sê hy, ek het harder gewerk as hulle allemaal. Maar nie net, ek het hard gewerk nie, maar dit is die genade van die Here wat saam met my gestap het. So harder jy werk vir die Here, na jou bekering, na alles, hoe meer kom sy genade in aksie in jou lewe. Wil jy sien hoe siekes gesond word? Wil jy sien hoe die slegste ou op jou, in jou buurt tot bekering kom? Doen wat God sê. Wil jy vrede en vreugde en blydskap in jou lewe hê? Wees gehoorsaam. Jy kan nie melaatsheid afwas, jy moet net in die regte rivier wees. Moet nie wag vir iets, 'n profeet om te kom praat nie, of 'n teken uit die lig uit nie. Vat die Bybel, bestudeer dit, doen dit. Maklik, na. Moeilik, na. Maar dis pret, julle. Dis 'n journey. Dit is. Dan sê.